stem, deernis in die hart, was hy daar vir die hy nodig had, het al die siekes genees, elke duivel uitgedryf. Nou wil ek maar vir hy sê, ek wil graag soos hy wees. Jesus, Jesus, meer van u in my lewe. Jesus, Jesus, meer van u in my lewe. Want ek wil graag soos u wees. Want ek wil graag soos in my stem, deernis in my hart, is ek daar om ander te dien. Elke sieke wil ek genees, elke duivel uitdryf. Nou wil ek maar vir u sê, ek wil graag soos u wees. Trooster, trooster, was daar toe ek u nodig had. Vader, Vader, u was daar toe ek u nodig had. Jesus, Jesus, meer van u in my lewe, want ek wil graag so. Matteus 6 vers 3. Ek lees vir ons uit die 1953 Afrikaanse vertaling. Maar jy, as jy liefdadigheid bewys, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou liefdadigheid in die verborgene kan wees en jou Vader wat in die verborgene sien, hy sal jou in die openbaar vergelde. Vers 6. Maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnenkamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. As gelowiges wil ons graag in die Here opgaan en vordering maak, eerstens in ons geestelike lewe, in ons natuurlike lewe en ook in ons sekulêre beroep. En sou jy in 'n besigheid wees, natuurlik ook wil jy sien dat jou besigheid uitbrei. Geen normale mens wil tog stagneer nie. Kan ek sê, dis net in ons aard, dis in ons DNA om te groei, te vorder en opgang te maak en tog iewers uit te styg en iewers te kom in Christus en hom in alles te verheerlik. Nou sê Matteus 6 vers 6 vir ons, wat is die antwoord? Wat is die geheim van opgang maak en verheffing? Hy sê, jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Alhoewel hierdie sinsnede in die eerste plek betrekking het op jou verborge gebedslewe, as ek oortuig daarvan, dit sluit al die areas van jou verborge lewe in. En sou die Here sien dat ek daar waar niemand kan sien, voor hom welbehaaglik is, sal God my en jou verhef, loof sy wonderlike naam. En ek wil nou oor 5 areas met jou deel wat verborge is vir ander mense, maar nie vir God se oë
en wat grootlik sal bepaal of ek en jy gaan opgang maak in hierdie areas wat ek genoem het. Daar is nommer 1 die verborgenheid van jou eie hart. Hierdie is 'n verborge area wat niemand anders sien, wat hier binnekant in my geestesmens aan die gang is. Wat ek dink, wat ek daar bedryf en wat daar gebeur. En daarom is het so noodsaaklik as ek wil hê dat God my moet verhef, dat my hartsarea, my binnenmens, my geestelike mens, rein voor God se oë sal wees, heilig voor God se oë sal wees, aanneemlik sal wees wat ek daar bedink. Dawid het dit begeer in Psalm 19 vers 15. Hy sê, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Heere, my rots en my verlosser. Geen wonder, toe God soek na iemand in die plek van koning Saul wat misluk het, het God die hart van Dawid raak gesien en hom verhef tot koning in Israel. Wonderlik loof die Heere. 1 Samuel 16:7 sê dat die mens sien aan wat voor oë is, maar die Heere sien die hart aan. Hierdie is vir my so mooi in Psalm 78 vers 70. En hy, dit is God, het sy knegt Dawid uitverkies en hom van die skaapkrale afgeneem. Agter die lammeroeie het hy hom gaan weghaal om Jakob sy volk op te pas en Israel sy erfdeel. Wonderlik, die Heer het gesoek daar deur al die harte, van hartskamer tot hartskamer, van die verborgenheid van mense se binnenkant, al die mense van Israel deur, en daar agter die lammeroeie, wat niemand sou verwag het dat die persoon daar sou wees, daar sien God, is die man met die mooiste hart, die man wat hy op die troon kan sit in Israel. Wonderlik, God kyk soveel anders as die mens. Psalm 66 vers 18 sê, as ek ongeregtigheid bedoel het in my hart, sou die Heere nie gehoor het nie. Psalm 139 vers 23 en 24 sê, deurgrond my o God en ken my hart, toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg. Onthou daardie mooi vers in 2 Kronieke 16 vers 9, want die Heere sy oë deurloop die ganse aarde om diegene wie se harte onverdeeld op hom gerig is kragtig te ondersteun. Wil u graag sien dat u gebede verhoor word, veral in die trant dat u wil hê God moet u gebruik, dan moet ek en u konsentreer op die binnenmens. Ons moet die dinge bedink wat daar bo is, soos Kolossense 3 vers 2 sê. Matteus 23 vers 12 vertel vir ons, wat is die geheim van verheffing? Wie homself verhoog, sal verneder word. En wie homself verneder, sal verhoog word. Waar beginne selfvernedering? Hier in die hart, wanneer ek my voorneem en vir die Here sê, Here, ek sal myself nie probeer beter voordoen as wat ek is nie. Ek sal myself nie probeer adverteer nie. Ek sal nie vir ander mense probeer beïndruk hoe goed dat ek is. My deugdes vir almal noem asof ek iets besonders is nie. Maar ek sal op die Here wag. As het God behaag, sal hy my laat uitstyg, sal hy my verhoog, as dit die Here behaag. So nie, dan maak het ook nie saak nie. Ek gaan God elk geval dien. Kom ons bid net vir die oomblik saam. Here, ons wat smag om deur u gebruik te word, veral wanneer dit kom by die geestelike gawes, veral wanneer dit kom, ons wil graag vir siekes bid dat hulle gesond word. Help ons Here om te konsentreer op die binnenkant van ons harte, dat dit rein en welbehaaglik en aanneemlik voor die Here sal wees, sodat u deur ons kan vloei, sodat u deur ons kan werk, in Jesus naam. Amen. Ek praat met jou oor die geheim van verheffing.
Na aanleiding van Matteus 6 vers 6 wat sê, jou vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Ons allemaal sit die beste voetjie voor in die openbare lewe. Gewoonlik is elkeen se voorkoms en sy oorkoms net die mooiste. Dis waar die mense ons sien en dis waar die mense ons beoordeel en meet. Maar God kyk soveel anders en dieper na ons. Hy kyk na die verborge lewe van die hart, van my gedagtes, van my innerlike mens. Die woord praat van die verborge dinge van die mense, Romeine 2 vers 16. En Paulus sê ook in 1 Korintiërs 4 vers 5, die bedoelinge van die hart, dit lyk my. Nie net dit lyk my nie, dit is so. Die eintlike dinge waarom dit gaan, is die dinge hier binne in die hart, waarna God kyk en wanneer hy besluit om iemand te verhef, soos in die geval van Dawid. Kom ons praat dan oor 'n tweede aspek van 'n verborge wandel en dit is naamlik ons privaat lewe. Ons almal het 'n groot persentasie van die dag wanneer ons beweeg op terreine en plekke waar niemand sien nie, net God alleen. Hebreërs 4 vers 13 sê, en daar is geen skepsel onsigbaar vir hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Spreuke 15 vers 3 sê, op elke plek is die oë van die Here en hulle beskou opmerksaam die slegtes en die goeies, Lukas 12 vers 2, en daar is niks bedek wat nie geopenbaar sal word nie, en verborge wat nie bekend sal word nie. Toenemend is ons allemaal blootgestel aan dit wat op internet en wat ons op ons selfone sien. Pornografie is beskikbaar, onheilige verhoudinge is moontlik. Die deel wat ek vir die Here gee waarvan niemand weet, net ek en die Here. Laat ons opnuut waak, geliefdes, oor die privaatheid van ons lewe en die Here Jesus ter aller tye ook daar vereer na gees, siel en liggaam. Ek praat met jou oor die geheim van verheffing na aanleiding van Matteus 6 vers 6 wat sê, jou vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Die Good News Bible vertaal het, and your father who sees what you do in private will reward you. 'N derde aspek is die verborgenheid van ons huislike lewe. Vir baie jare het ons op 'n saterdag aand deur die dorp gery en dan het ons gebid in die geskillende gedeeltes van die dorp. En ek onthou een suster het altyd hier aan die agterkant van die motor gebid en gesê, Here, ons kan nie agter daardie vensters sien nie. Ons kan nie agter daardie toedeure sien wat daar gebeur nie. En geliefdes, dit is so, dat die laaste ding wat 'n getroude paartjie tog wil hê, is dat ander mense moet sien dat dit nie goed gaan in die huwelik nie. Daar voor die mense sit ons die beste voetjie voor wat ons huwelike betref, en is dit my hartjie en my liefie voor almal, dis omtrent soos oom Oubaas van Sewende Laan se woorde toe hy vir Hildaatjie gesê het, my narsingpytjie, en daai soort woorde. Maar daar agter die geslote deure en die geslote vensters, dis waar die ware huislike lewe is. En waar man en vrou mekaar dikwels verbaal uit mekaar skeer, dis waar God se oë sien. En dis daar waar bepaal word volgens God se oë wat daar kyk of jy verhef gaan word of nie verhef gaan word nie. Ek sal nooit vergeet die geval toe ek vroeg een aand daar in Bokomo weg afry om huisbesoek te doen. En ek sien aan die regterkant stap 'n man en 'n vrou hand aan hand. Hulle was by ons in die gemeente gewees. En ek het nog by myself gedink, oeg, dis daarom pragtig en dis so mooi
om net 'n week later te hoor, hierdie mense staan op skei en hulle het toe ook geskei. God sal ons in die openbaar vergeldig in bediening wanneer ons verborge lewe van ons huisgesinne in lyn is met sy woord. Wanneer die man sy eie vrou lief het en hy teenoor haar respek betoon en bedagsaamheid betoon, Efesiërs 5 vers 25 wat sê, manne, julle moet julle eie vroue lief hê soos Christus ook die gemeente lief gehad het en homself daarvoor oorgegee het tot die dood. Wat 'n standaard verwag God nie van ons nie, geliefdes, ons sal moet uithaal en ons sal ons moet inspan. Dis wat die Here van ons vra, hoe swaar ook al, ons mik daarvoor. 1 Petrus 3 vers 7 sê, net so moet julle manne verstandig met hulle dis met jou eie vrou saamlewe en aan die vroulike geslag as die swakkere eer bewys, omdat julle ook mede-erfgename van die genade van die lewe is, sodat julle gebede nie verhinder mag word nie. Hoor u broer, u gebede word verhinder as jy disrespekvol teenoor jou vrou optree. Vrouens, God sal jou verhef as jy jou man se leierskap oor jou lewe aanvaar. Volgens Efesiërs 5:22, vroue, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. Kinders, God sal jou verhef en jou begin gebruik as jy doen wat staan in Efesiërs 6 vers 1. Kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. In die vierde plek is daar die verborgenheid van jou privaat gesprekke. Spreuke 24 vers 17 en 18 sê, as jou vyand val, verheug jou nie, en as hy struikel, laat jou hart nie juig nie. Sien jy die hart? Dis waar God kyk, waar niemand sien nie. Dat die Here dit nie sien en dit miskien verkeerd is in sy oë en hy sy toorn van hom afwend nie, van die goddelose afwend en die Here jou nie kan verhef nie. Ons moet versigtig wees wat ons selfs dink oor ons vyand en hulle wat ons nie goed gesind is nie, hoeveel te meer wat ons praat en sê. En dikwels kom mense vir jou besoek en is daar 'n gesprek en voordat ons kom kry, begin ons kwaad te praat van ander mense en is daar 'n geskinder aan die gang. Wat is 'n geskinder? 'n Geskinder is wanneer mense aannames maak, nie feite het nie, met 'n smeerveldtog besig is. Verseker het Paulus ook gesê van Alexander die kopersmid en gewaarskien gesê, daardie man het my baie kwaad aangedoen, want dikwels dink mense ons mag niks sê nie, ons moet liever doodstil bly, oor niemand moet ons iets sê nie. Jesus het gesê van Herodes, gaan sê vir daardie jakkals, daardie skelle wat bedrog gepleeg het, so wanneer daar feite is, is dit iets anders. Maar laat ons versigtig wees, geliefdes, wat ons praat oor ander, veral oor hulle wat ons nie goed gesind is nie. Die Here het insaag in daardie privaat gesprekke en ons wil graag deur God verhef word. Ons wil graag deur God gebruik word. U wil graag sien dat die Here u verhef in u besigheid, in die sekulêre beroep waarin u staan. Matteus 6 vers 6, jou vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Toe David se aartsvyand Saul sterf in die geveg, wat het David gedoen? Was hy baie bly geweest, het hy begin juig? Inteendeel, hy was so vervolg deur hierdie Saul wat hom soveel smart aangedoen het, maar hy trek los en hy skryf 'n kraaglied daar in 2 Samuel 1 vers 17 tot 27. Hy besing die lof en die deugdes van Saul, sy aartsvyand. Vir etlike jare moes hy vlug voor Saul uit. Hy sê op 'n stadium in 1 Samuel 20 vers 3, daar is maar een tree tussen my en die dood. Dis wat sy vyand hom aangedoen het en tog het hy nooit teen hom gepraat nie. Geliefdes, David agter die skaapoeie
het die oog gevang van die Here en God het hom daarvan af verhef tot koningvlak. Loof die Here. Die laaste verborgenheid is my verborgenheid van jou binnekamer. Matteus 6 vers 6, maar jy wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, daar waar geen stuurnisse is nie. Sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Vele Christene vandag het nie 'n binnekamer nie. Hulle sê ons het nie tyd nie. Die lewe is te woelig. Soggens is te dol. Daar is nie kans, daar is nie tyd nie. Ek lees maar Bybel, ek bid maar soos wat ek voel en wanneer daar 'n behoefte in my hart is. Geen wonder hierdie mense maak geen opgang nie. Geen wonder hierdie mense gaan nie vooruit nie. Hulle het geen getuienis nie. Dis wonderlik as 'n mense ekstra vertrek in die huis het, en ek weet van mense wat so vertrek het, daar word gebid, daar word die Here gesoek. Een van die groot suksesvolle predikers sê hulle sy eerste vraag aan enige pastoor wat daar kom besoek, vra, hoe lyk jou binnekamer? Vertel my van jou binnekamer. As ek besef, ons het nie altyd die huise wat groot genoeg is vir so 'n kamer wat jy kan eenkant hou nie. Maar ek dink dat ek en u moet kom by die beginsel. Voordat die dag begin, moet ek met die Here ontmoet. Moet ek 'n ou plekkie hê waar ek kan bid en waar ek kan lees en waar ek met God kan praat. Waar ek my swakhede van my kan omruil vir sy krag. Waar ek aan die Here kan bekend maak my behoeftes vir daardie dag. En ek my hart kan uitstort voor die Here. Al die geseënde Bybelkarakters het so 'n plek gehad. Ek lees van Abraham in Genesis 19:27. En Abraham is vroeg in die môre na die plek, hoorie, na die plek waar hy voor die aangesig van die Here gestaan het. Ek lees van Jesus in Markus 1:35, en vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan en na 'n eensame plek vertrek en daar gebid. So daardie ou plekkie kan enige plek wees, agter 'n bos en in 'n sloot, agter die kraalmuur, by jou bed, op jou matrasie waar jy moet slaap, tydens dalk moontlike uitreik. Ek het tydens weermag kamp het, nadat ek by die Here gekom het, by my bed gekniel, my ore toe gedruk, dan kan jy lekker hoor as jy saggies prewel, klink het hard hier in jou ore, gebid. Wat ander mense daarvan dink is hulle saak. Jakobus 4 vers 3 sê, julle het nie, omdat julle nie bid nie. Kom ons swaai dit om en sê, ons gaan ontvang, ons gaan kry, omdat ons gaan beginne om te bid. Iemand vra, ons vra, hoekom kyk God na 'n mens se hart? Want dis die ware jy. Wie jy werklik is, en God wil die werklike jy verhoog, nie die skyn jy nie. Simon die tovenaar kon nie verhef word om die doping in die Heilige Gees aan ander te bedien nie, want die Bybel sê vir ons in Handelinge 8:21 dat sy hart was nie reg voor God nie. 1 Petrus 3 vers 12 sê die oë van die Here is op die regverdige en sy ore is tot hulle gebed met die bedoeling om jou te verhef. Ek sluit af met hierdie wonderlike mooi teks, Job 36 vers 7. Hy trek sy oë nie af van die regverdige nie, maar by konings op die troon laat hy hulle sit vir altyd, sodat hulle verhoog is. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Here onsse God, dankie dat daar verhoging en verheffing is vir elkeen wat sy verborge lewe voor God in orde kry. Dis die ware ek, dis die ware persoon. En Here, U wil die persoon in sy egtheid en in sy opregtheid verhoog
as ons kan voldoen aan die standaarde. Ek bid vir elkeen wat na hierdie woord geluister het, Here, dat hy op hierdie 5 areas sy lewe in orde gaan kry, daar waar mense nie sien nie, daar waar mense nie kyk nie, daar moet ons voor die aangesig heilig en rein en opreg wees. Ek dank u in Jesus naam, verhoging is op pad, verheffing is op pad, die Here wil ons op ons troonposisie sit, dit wat u ons voor geskaap het. Dank u Here in Jesus naam, amen. En vir u wat nog buitekant staan, en u wat nog nie by die Here is nie, ek nooi jou vandag, gee jou hart vir Jesus, al jou sonde skelt hy vry, hy skenk jou nuwe lewe, 'n nuwe begin, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Sluit jou oë as jy voel om dit te doen, en bid hierdie kort gebed van oorgawe agter my aan. Bid en sê, Hemelse Vader, ek kom na u as 'n sondaar, ek staan nog buitekant, maar vandag gee ek 'n tree na vore om binne in die koninkryk te kom. Vergewe my al my sondes, alles wat ek verkeerd gedoen het, alles wat ek verkeerd gesê het, alles wat ek verkeerd gedink het, wat ek versuim het om te doen. Was my in die kosbare bloed van Jesus Christus en delg dit uit. Al was my sondes soos skarlaken, laat dit wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, laat dit word soos wol. Ek glo dat Christus Jesus op die kruishout in my plek vir my gesterf het. Nou bid ek, Jesus, kom deur die Heilige Gees, kom woon in my hart op die troon van my lewe. Skryf my naam in die boek van die lewe, skenk my die wedergeboorte, maak my u kind, gee my die genade en krag om u te volg tot die einde. In Jesus naam, amen. As jy vandag jou hart vir Jesus gegee het, is 5 dinge baie belangrik. Nommer 1, glo nou die Here. Tree daar volgens op, begin daar volgens te lewe, praat daar volgens. En dis juist die tweede stapie. Vertel vir iemand, jy het jou hart vir Jesus Christus gegee. Dit help jou in die geestelike lewe. Nommer 3, is dit belangrik om nou verhouding met God te bou. Daarom moet jy bid en praat met die Here, na aanleiding wat ek gesê het oor die binnekamer. Vierdens, kry vir jou 'n Bybel en lees die Bybel sistematies. Begin by die boek Handelinge of Johannes. Johannes is geskryf met die doel dat deur geloof jy die ewige lewe kan hê. Die boek Handelinge is 'n avontuurboek van die eerste disippels wat uitgegaan het en die wonders en tekens wat gevolg het daarop. Nommer laaste, jy moet inskakel by 'n groep van gelowiges waar jy kan groei, waar jy individuele aandag kan kry. Deesdae is daar min sulke gemeentes en daarom wil ek vir u uitdaag en sê, skakel in en word deel van ons bediening, volgelinge van Jesus. Aanlyn, maar daar's genoeg aandag aan jou sodat jy individueel kan groei en die uitdaging is plant 'n huisgemeente daar in jou eie huis, woonstel, kamer waar jy ook al mag wees. Huisgemeente is die Bybelse styl van gemeente. God seën jou ryklik. Shalom. He's able, he's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. He's able, he's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. He heals. He heals the brokenhearted. He sets the captives free. The lame he makes to walk again, and the blind he makes to see. Oh yes, he's able. He's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. He's able. He's able. He's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. He's able. He's able. He's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. He heals,
the brokenhearted, he sets the captives free. The lame he makes to walk again, and the blind he makes to see. Oh yes, he's able, he's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. He's able, he's able, he's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. He heals the brokenhearted. He sets the captives free. The lame he makes to walk again, and the blind he makes to see. Oh yes, he's able, he's able. I know my Lord is able. I know my Lord is able to carry me through. Me.